Goeiemôre, welkom by Mahindra Alberton. Ons is vandag hierso met die oorhandiging van die nuwe Scorpio-N aan Pro Agri Media. Die nuwe Scorpio kom standaard met 'n dakrak, as ook uit keyless entry vir gemaklike vinnige toegang tot jou voertuig. Die Z8 model kom standaard met cocoa brown leer sitplekke reg rondom die voertuig selfs hierso op die dash. As ons kyk na die infotainment systeem, het jy Apple CarPlay en Android Auto standaard met die voertuig, radio, Bluetooth en USB as ook auxiliary, als een standaard op die voertuig soos hy uit die fabriek uitkom. Die kar is goed toegerus met 'n 4x4 systeem met die opsies van low range, full high range as ook 'n diff-lock. En as ons hierso kyk op die klasser, het jy 'n klomp informatie wat jy verder hierso kan sien. Hierso kan jy kyk na dinge soos jou bande se druk, jou distance to empty, jou cruise control, jy kan selfs jou volume opstel, voice command ensovoorts. Die voertuig is ook toegerus met outomatiese hoofligte, as ook wipers. En een van die lekkerste features van hierdie voertuig is definitief die keyless entry wat ons vroeër genoem het, maar dis ook keyless start. Jy hou eenvoudig maar net die sleutel van die kar in jou broeksak. Jy klim in en jy druk start en daar gat jy en jy is op die pad. As ons hier agter kom loer, die voertuig is heel ruim, lekker vir die kinders. Hy kom ook met ISOFIX vir die baba stoeltjies. Een van my gunsteling features hier agter is natuurlik, hier is 'n USB charge port vir die kinders se iPads, as ook 'n aircon vir hulle direk wat hulle self kan stel van agter af. Nog 'n lekker ding is vir die koeldrankies, sodat hulle nie op hierdie mooi cocoa brown sitplekke hoef te mors nie. En soos ons vroeër genoem het, hierdie is 'n 7 sitplek voertuig, 'n behoorlike familievoertuig veral vir die kinders om agter in te klim. Is so maklik soos 1 2 3 en dan spring jy in. Selfs ouma sal hierso deur kan spring. Die nuwe Scorpio-N is toegerus met 'n 2.2 liter turbo diesel engine. Sit 128 kW se krag uit en 400 newtons. Sy sleepvermoë is 2.5 ton en die voertuig kom met 'n 5 jaar 110.000 diensplan standaard, as ook 'n 5 jaar 150.000 kilo warranty. En dit is die nuwe Mahindra Scorpio-N. Hierdie spesifieke model is die Deep Forest. Dis 'n mooi donker groen kleur. Ek dink dit is een van my favorites. Ek seker Pro Agri gaan hom baie geniet en ek wil baie dankie sê vir die besigheid wat ons saam doen en die toekomstige business venture wat ons saam doen. Ek hoop julle het veilige myle wat julle ry en ek hoop julle geniet die voertuig. Ons is trots om hierdie venture saam met julle te stap.